Dag sê en welkom by hierdie maandagoggend. So lekker om hierdie week saam met julle te kan begin en te sê, kom ons stel ons gedagtes voor hierdie dag begin. Dis hoekom hierdie ding redelik vroeg in die oggend is. Want as jy jou gedagtes stel vir die res van die dag, dan beteken dit jy het klaar besluit hoe gaan jy dink in elke omstandigheid wat kom. Maar as jy dit nie doen nie, dan gaan die wêreld jou gedagtes vir jou stel en dan vanaand voel jy sommer net pap en slap en sommer moeg. Nou die oggend toe ons as gesin saam sit en kuier, ons doen dit elke oggend, sê my seun, pa, ek het nou vanoggend in Spreuke 24 gelees, Spreuke 4 gelees, dat die woord van die Here is soos genesing vir jou liggaam. Het maak jou liggaam gesond. En hy sê, dit is interessant, dat as een mens nie die woord praat nie, dan is dit soos om een pil te hê wat jou kan gesond maak, maar jy drink nie die pil nie. So, hier staan die pille, het kan jou gesond maak, het kan jou beter laat voel, maar om een of andere rede drink jy nie die pil nie. En daarom sê hy, ons moet die woord spreek. Nou kom ons begin hierdie week en ons spreek die woord. Nou, een woord. En dit is wat God se woord vir ons sê. So as jy lus het, sê saam met my. Nou moet nie nou net luister nie. Sê saam met my, dan gebeur daar iets in jou liggaam. Die Here is lief vir my. Sy guns is oor my. Daarom gaan dit so goed met my. Ek is deel van 'n gesin waar ons as 'n span saamwerk. Ons bring die beste uit mekaar en ons het baie pret saam. Ek is gedissiplineerd en ek neem wyse besluite. Ek het meer as genoeg. My beker loop oor, want God is my bron. Wow, hoe lekker om hierdie woord te spreek. Laat het genesing wees vir jou liggaam hierdie dag. Geniet hom, ons gesels môreoggend. Bye.